'n Goeie aand, my naam is Gerry Nel. Ek het eerder toekenning ontvang hier by Solidariteit se sterf byeenkoms waar hulle mense bedank vir hulle rol wat hulle in die gemeenskap speel. Ek wil egter sê dat ek dink die regsnetwerk doen ongelooflik vir ons opkomende regslui. Ek dink dit is verskriklik belangrik om terug te ploeg na baie jare. Ek is al 'n ou man, na baie jare se ondervinding was dit vir my werklik lekker. En ek dink was nodig om die ondervinding wat ek opgedoen het oor soveel jare met ons jong regslui te kan deel. En ek hoop dat daar mense my sal opvolg. Na my ook hulle ondervinding met ons jong regslui sal deel. Want vir ons is dit maklik. Ons het deur baie jare ondervinding het ons geleer wat om te doen, waar om te wees en hoe om op te tree. En ek dink dis belangrik om dit te deel. En as ek 'n boodskap het, is my boodskap net dat die reg vereis integriteit. En hoe jy optree teenoor jou kliënte, hoe jy optree in die hof, hoe jy optree in die gemeenskap, die integriteit moet vir mense duidelik wees sodat mense kan respek hê vir regslui, want regslui sorg dat daar geregtigheid is en sonder geregtigheid is daar regtig geen rede om Suid-Afrika te probeer red nie. En ek dink ons moet red. Ek gebruik die woord red want ek dink dit is belangrik. Dink ons met die regstelsel moet ons terugbring na waar integriteit 'n groter rol gespeel het in die reg.